Sê vir die mense, 'n gedig deur Lizaan Rebertus. Iemand sê vir die generasie, jy hoef nie jou klere uit te trek om jou liefde te wys vir iemand. Sê vir hulle dat dit is oukei om anders te wees, om reinigheid te hê. Sê vir die seuns dat ons ook mens is. Sê vir hulle ons verdien ook liefde. Sê vir hulle. Sê vir hulle om kinders te hê wanneer jy self 'n kind is nie juis 'n goeie kombinasie. Sê vir hulle jy hoef nie te rook en te drink om te wys jy geniet jou lewe. Noem my oudtyds, maar wat het skeef geloop? Sê vir hulle dat respek speel tog 'n belangrike rol. Sê tog vir hulle dat jy die vensters moet toemaak al lyk die uitsig baie mooi. Sê vir hulle verkeerd is verkeerd en jy sal verantwoordelik gehou word vir jou dade. Sê vir hulle hare op hare, naels op naels, grimering op grimering maak jou nie vir mooier van 'n mens. Sê vir hulle dat om swart, wit, Indiër te wees is 'n voorreg en 'n eer. Wanneer het jou velkleur tipe na nie mooi of high class verander? Sê vir hulle wysheid is die sleutel. Sê vir hulle geletterdheid is baie, maar jou matrieksertifikaat is niks meer nie. Sê vir hulle om vir hulle eie geld te werk en dit opreg te gebruik. Iemand sê vir hulle. Sê vir hulle vriende wat vir mekaar bou en vir mekaar bid is vriende vir ewig. Sê vir hulle love bites is te veel. Jammer, maar sê vir hulle nie almal stel belang in jou en jou lewe. Sê vir hulle die woorde "ek is lief vir jou" lei net na een ding en net daardie ding. Sê vir hulle die regte manier om jou lewe te geniet is om jou siel te voed met die woord. Sê vir hulle God het 'n plan vir hulle. Sê vir hulle hulle moet luister na hom. Sê vir hulle.